trusting in your plans. You have gone before me. Hope is in your hands. I'm living in your story, trusting in your plans. You have gone before me. Hope is in your hands. I'm living in your story, trusting in your plans. You have gone before me. Hope is in your hands. I'm living in your story, trusting in your plans. You have gone before. Baie welkom vandaag bij ons Dr. Dayo Xanadu Campus online dienst. Indien jy vir die eerste keer ingeskakel het, laat ons gerust weet van waar jy inskakel. En indien jy meer wil weet van ons gemeente, besoek gerust ons webtuiste. Of stuur vir ons een e-pos en ons maak graag contact met jou. Nou onthou, vandag gebruik ons ook nagmaal saam as familie en maak seker jy berei jou broodjie en druiwesap voor, want later in die dienst gaan ons dit dan saam gebruik. Nou, jy het dalk nou nie geweet vandag nie, maar 1/2 uur voordat hierdie diens begin het, was daar 'n groep mense wat aanlyn saamgekom het en gebid het vir hierdie diens vandag, met die verwagting dat mense God se liefde, sy genade en werk in hulle lewe op 'n praktiese wyse sal ervaar, ten spyte van die feit dat mense nie fisies by mekaar kan kom nie. En dis wat so wonderlik is, dat God word nie beperk deur tyd of plek, en daarom wil ek jou aanmoedig om jou hart oop te maak tydens hierdie diens en te ontvang dit wat die Here vandag in jou lewe wil doen. Nou, hierdie groep mense wat saam gebid het vanoggend, kom ook maandag aande by mekaar, waar hulle dan spesifiek vir gebedsversoeke bid wat deurgestuur word. So indien jy graag wil deel word van hierdie gebedsgroep op 'n maandag aand of 'n sonoggend, kontak gerus vir George Britnell. Sy nommer verskyn op die skerm. Maar indien jy enige gebed of enige hulp nodig het, wil ons jou aanmoedig, gaan besoek ons webtuiste en plaas jou versoeke daar. Nou, ek wil jou uitnooi om vir die volgende paar minute te kies om saam met ons die Here te loof en te aanbid deur dit wat ons gaan sing. Dawid nooi ons uit in Psalm 150. Hy skryf: Halleluja! Loof God in sy heiligdom, loof hom in sy sterk uitspansel, loof hom oor sy magtige dade, loof hom na die volheid van sy grootheid. Laat alles wat asem het, die Here loof. Every knee will bow before Him.
God who comes to save is here to set the captives free. Who can stop the Lord Almighty? Our God is a lion, the Lion of Judah. He's roaring with power and fighting our battle. Every knee will bow before Him. Our God is a Lamb, the Lamb that will slay for the sins of the world. His blood breaks the chains, and every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before Him. Stop the Lord Almighty. Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord? Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord Almighty? Who can stop the Lord? Our God is a lion, the Lion of Judah. He's roaring in battle and fighting our battle. Every knee will bow before Him. God is a Lamb, the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains, and every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before Him. Haal, hier zie mij vrees, staan in mijn doel.
dan sal my mond aanbidding wil, en hy die stof my lof bly sing, na al die hart, die Vader daar, so nader my God by U, steeds nader by, dan sal my lied steeds bly, nader my God by U. It's not a Wel, ek weet nie van jou nie, maar dit was 'n lekker tyd van aanbidding. Ek wil vandag ook net die geleentheid vat en vir elke persoon wat deel is van ons familie hier in Xanadu Campus, dankie sê vir jou volgehou betrokkenheid en jou ondersteuning tot ons prosesse hier in ons omgewing. Van die bediening na mense wat deur moeilike tye gaan, jou betrokkenheid wanneer dit kom by gebed, uitreike waar kos voorsien word aan mense, watertanks wat opgesit word, maar ook jou volgehoue finansiële ondersteuning. Ons waardeer jou, want saam is ons besig om op 'n praktiese wyse 'n koninkrykskultuur neer te sit in die omgewing waarvoor ons verantwoordelikheid neem. Nou, ons is besig met 'n reeks uit die boek van Jakobus, 'n geloof wat werk wanneer die lewe nie werk nie. Ons vertrou jy het hierdie week se elke dag oordenking geniet en ook jou aanlyn groep waarvan jy betrokke geraak het. En onthou, indien jy nog nie ingeskakel het by 'n aanlyn groep nie, besoek gerus ons webtuiste en registreer daar om by 'n groep in te skakel. Of kontak vir Elmar Kok, sy kontak besonderhede verskyn ook nou hier op die skerm. Nou, hierdie reeks bied ons aan in ons zone waar 5 kampusse betrokke is. En daarom preek Willem Gous van ons Littleton kampus in Centurion vandag. Ons luister nou graag na hom. Goeiedag, my naam is Willem Gous en ek is van Dr. Dayo Littleton kampus en is vir my so voorreg om vanoggend saam met 'n wyeer familie te kan kuier deur die reeks 40 dae in die boek van Jakobus. Nou, ons weet, in hierdie tye is daar goed wat in ons lewens inkom, wat die druk bietjie erg maak dalk somtyds. Partykeer is daar goed wat gebeur, wat maak dat ons optree op sekere maniere, wat ek wil noem, ons default actions, ons default response. En dit lei ons na plekke toe wat ons nie wil doen, wat ons doen nie. Ons kom by plekke waar ons sê, maar hoekom doen ek hierdie goeders? En dit gebeur as daar toetse of versoekings die uitvloei is van wat ons doen in ons lewens. Nou in die boek van Jakobus gaan ons elke week nuwe realiteite beleef wat hy vir ons gee met challenges wat ons moet vat en moet hardloop, goed moet doen. En vandag is nie anders nie. Vandag wil ek met jou gesels oor 'n geloof wat hierdie gewoontes in ons lewe, hierdie habits wat ons het, nie net een kant toe skuif en vir 'n rukkie wegvat nie, maar dit vernietig. Want ons moet by 'n plek kom waar ons oorwinning kry oor hierdie goed.
En Jakobus kom en hy sê vir ons, ek wil hê jy moet besef dat hierdie goed gaan gebeur. Nou ons weet, daar is goeie habits en slechte habits. Goeie gewoontes is goeder soos om jou Bijbel te lees op een gereelde basis, om te oefen, nie noodwendig te veel nie, maar genoeg, om te bid, om tyd te spandeer met Jesus. Dis goeie gewoontes en dit is goeder wat ons moet inwerk in ons levens om beter habits te create. Maar dan is daar die negatieve goeders wat eintlik net afleidings is van ons leven wat focus steel, zodat ons niet die leven kan hee van oorwinning wat die Heere wil hee ons moet doen. So ons gaan vandaag een beetje kijken naar dit. Elkeen van ons krijgt versoekings. Dit is niet een ding wat ons uit ons leven uit kan krijgen en sê, vir ewig gaan ek nie meer versoekings in my leven krijgen. Nie. Nou, ek weet dat jy dalk al hierdie illustratie gehoor of dalk gesien, waar hulle een kind in een kamer sit en vir hom twee ongelooflike lekker marshmallows op een bord neersit. En dan vir hom sê, moenie nou hierdie marshmallows eet nie, want as ek terugkom, dan gaan ek dalk vir jou ietsie groters gee, iets wat beter is as hierdie twee marshmallows wat jy nou gaan kry. En ons in ons leven kry partykeer hierdie plekke waar ons marshmallows of versoekinge in ons levens ervaar en oor ons pad kom. Nou, joune is dalk ook kos, of dalk is het drank, dalk is het binge-watching op Netflix, dalk is dit iets soos videogames, of dwellums, of dobbel, of selfs pornografie, maar dalk is het vir jou angstigheid, iets wat jou te neerdruk, dalk is dit woede, maak jy saak wat het is nie. Daar is iets in ons levens wat hierdie versoekings is, wat ons moet teenstaan. En baie keer raak het vir ons moeilik. Maar ons lees in Jakobus 1 vers 13 tot 16 die volgende. En ek wil hê, jy moet besef vandag, as ons praat oor versoekings, en uit die boek van Jakobus uit, kom sê hy vir ons precies wat ons moet doen as ons versoekings het. Iemand wat in versoeking kom, moet nooit sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan nie verlei word nie, en selfs verlei hy niemand nie. Maar een mens word verlei deur sy eie begeertes, wat hom aanlok en saamsleep. Daarna as die begeerte bevrug geraak het, bring dit die sonde voort. En as die sonde ryp geword het, loop dit uit op die dood. Nou ons lees hierdie en soos meeste kinders val vir die marshmallow en hom optel en hom eet voordat hy volgende ding inkom, val ek en jy vir die begeertes. En ons hoor hier so Jakobus sê vir ons, as hierdie herhaaldelike aksie word, as hierdie ding word wat ons die hele tyd in verval, dan word dit een slechte gewoonte, dit word sonde in ons leven, dit vat ons weg van dit wat die Heere wil hê ons moet wees en hê. Maar ons weet, en ons het dit laatst week al bykie gehoor, dat ons net moet wysheid vra in sulke tye. Dis wat ons nodig het. Ons het nie een rede om te sê, ek kan nie hierdie vuis nie. En ek wil hê moet besef dat, wat Jakobus vir ons uit hierdie stuk uit sê, is hy sê dat die Heere kom nie en hy stuur goeders, versoekinge oor ons pad, so dat ons iets kan leer nie. Die Heere bring dit nie oor ons nie. Ek en jy bring het partykeer oor onsself. Ons kyk vir hierdie gat en concentreer so op hierdie ding, dat ons in hom trap. En Jakobus sê, ons kan nie dit doen nie. Maar die Heere het vir ons soveel mooi beloftes gelos, wat vir ons sê, ons is nie magteloos nie. Ons kan deur hierdie werk, en ons lees een van hulle in 1 Johannes 5, vers 4 en 5, wat sê, geen versoeking, wat meer is wat een mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrou, hy sal nie toelaat dat jylle boe jylle kragte versoek word nie. Hoor nou hierdie, as die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee, so dat jylle dit kan weerstaan. Ek wil hê jy moet 'n paar goeders besef uit hierdie skrifgedeelte uit. Ons het die wysheid van hier af nodig, om hierdie goeders te kan weerstaan. Versoekinge gaan daar wees. Jy moet sien dat Johannes sê nie vir ons, dat as daar versoekinge kom, sal die Heere dit net uit die pad uitvee nie.
Nee, nee. Hy sê dat hy sal vir ons die wysheid gee, die uitkomst gee, om dit te kan hanteer. Nou met dit gesê, verwag die Here nie van ons net om te sê, okay, Here, ek het geloof dat U dit nou gaan wegvat vir my nie. Hy gaan dit nie noodwendig net kom wegvat nie. Hy sê, ek gee vir jou die uitkomst, ek gee vir jou die krag, ek het vir die Heilige Gees in jou leven gesit, sodat jy dit kan doen. Nou ek en jy moet by 'n plek kom waar ons bietjie gesels verder oor watse planne sit ek in plek, watse goed het ek in plek sodat ek voor 'n versoeking al klaar weet hoe gaan ek hierdie versoeking hanteer. Want die groot ding is as ons nie 'n plan het nie en die versoeking kom, dan gaan ons val vir die versoeking. Nou dit is vir my belangrik om vanoggend vir jou of vandag vir jou te sê dat ek wil nie vandag vir jou net 'n klomp goed gee om behavior modification te doen in jou leven nie. Ek glo met alles in my, ons kan nie 'n probleem net vat en van bo af probeer uit mekaar uithaal om te sê, okay, maar ek gaan dit nou minder doen, of ek gaan dit, of ek gaan daai, of ek gaan hierdie nie. Ons kan dit slegs doen deur die krag en die wysheid wat die Here in ons kom sit. Yes, hy gee vir ons wysheid hoe om dit te hanteer. En ek wil vandag so bietjie daaroor gaan stilstaan. Maar jy gaan ook verder in jou groep, eintlik meer in diepte, op 'n daaglikse plan amper, gaan stilstaan en sê, hoe hanteer ek hierdie goed in my lewe? Maar eerstens wil ek jy ons moet gaan kyk na die versoekings in jou lewe en hoe kyk jy na hierdie versoekings in jou lewe? Ons weet dit is coping mechanisms, ons weet dit is ons default actions, ons weet dit is goeders wat ons net elke dag doen, al dink ons nie eers daaraan nie, dit gebeur net en na die tyd voel ons rarig. Maar as ek en jy gaan kyk na hierdie versoeking, na hierdie habit, as iets wat ons klaar oorwin het, dan begin ons by 'n plek wat ons nie oorwinnaars is nie. En die Here sê vir ons, ons is meer as oorwinnaars. Hy sê vir ons, ek gee vir jou alles wat jy nodig het. En ek wil hê ons moet gaan kyk na Paulus, as 'n voorbeeld. Hy sê op 'n stadium dat ek het 'n doring in my vlees. En het voel of hierdie, op hierdie oomblik of hy sê, ek is oorrompel deur goeders wat vir my sleg is. En ek kry dit nie uit my lewe uit nie. En hy sê op 'n stadium, ek het al 3 keer vir die Here gevra om dit weg te vat, en hy vat dit nie weg nie. Maar dan kom die Here met 'n antwoord, en ons lees daarvan in 12 vers 9 tot 10. En ek lees dit vir jou uit die Engelse vertaling uit. But he said to me, my grace is sufficient for you. Dis nou net nadat hy gepraat het van hierdie versoeking. My loving kindness and my mercy are more than enough, always available, regardless of the situation. For my power is being perfected and is completed and shows itself most effectively in your weakness. Therefore, I will all the more gladly boast in my weakness, said Paulus, so that the power of Christ may completely enfold me and may dwell in me. So I am well pleased with my weakness, with insults, with distresses, with persecutions, and with difficulties for the sake of Christ. For when I am weak in my human strength, then I am strong, truly able, truly powerful, truly drawing from God's strength. Nou, hierdie is vir my so ongelooflik mooi, want hier sê hy, as ek by 'n plek kom waar hierdie versoekinge in my lewe plaasvind en voor my is, dan kom ek by 'n plek waar ek weet, ek is nie sterk genoeg om hierdie goedes te kan hanteer nie. En ek sê, Here, kom help my in dit. Nou ek wil weer eens net vir jou sê, dit gaan nie net oor 'n plek van ek het geloof dat die Here my gaan kom help en nou moet ek net stil staan en wag tot dit verby gaan nie. Faith without works are dead. En ek en jy kan nie by 'n plek kom waar ons nie move nie, nie 'n besluit maak nie, nie onsself belyn met dit wat die Here vir ons sê nie. Tweedens wil ek hê ons moet gaan kyk na wat glo jy? Ons moet gaan kyk na God se perspektief oor die probleem. Wat sê hy oor dit? Maar wat glo jy? Glo jy hierdie ding is 'n slegte ding in jou lewe? Of is dit nou so deel van jou lewe, so 'n deel van wie jy is, dat dis nou maar daar, en ek gaan nou maar daarmee lewe? Of glo jy met alles in jou, dat dit jou weghou van die volheid van wat Jesus vir jou het?
Wat is jouw belief system? Val dit binnen jouw belief system om te zeggen: ach, ik zou kei daarmee? Of is dit iets wat ek en jy moet besluit om uit ons levens uit te vat? Jezus het zelf gesê dat die Heilige Geest komt doen iets in mij en jou. In Johannes 16 vers 8 sê hy, en as hy kom, die Heilige Geest, sal hy die wereld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Die Here kom geef vir jou, die Heilige Geest, een nieuwe oortuiging, een nieuwe verstaan, een nieuwe belief system. Als je leven vir hom oorgee. Nou, dit spoel vir my oor naar die volgende ding toe. Want als ik gloe met alles in mij, dat dit is niet iets wat ik in mijn leven moet heen nie, dan ga ik beginnen om mijn nieuwe identiteit uit te leven met nieuwe waardes. Om te zeggen: wat is die values wat ik wil inbouwen in mijn leven, wat niet pas bij dit wat die Here sê nie. Want dan ga ik beginnen om daarin uit te skuif. Want die Here kom sê vir ons die volgende: yes, ek kom geef vir jou een bewustheid van jou sonde, een oortuiging van jou sonde. Maar ek geef vir jou ook een oortuiging van jou geregtigheid, van jou verhouding, jou herstelde verhouding, deur Jesus. En daar is soveel genade. As ons Godse perspektief begin kry, oor al hierdie dinge, dan moet ons besef dat daar is praktische goed wat ek en jy in lijn kan sit, zodat ons bij een plek kan komen waar ons deur hierdie goed kan werken en kan besef dat ek en jy kan en moet in oorwinning leef. Dis wat die Here vir ons wil hê. En ek wil vir jou sê dat hierdie nie 'n weeksproces is en dan is het voorbij nie. Jy gaan nie net een dagje vat en dan is al die probleme uitgesorteer nie. Jy gaan lang saam met hierdie moet loop en daar moet deur stoei. You need to do stuff. Maak wel je vandaag los met 1 Korintiërs 10 vers 13 uit die Passion Translation. Hij zei: we all experience times of testing, which is normal for every human being, but God will be faithful to you. He will screen and filter the severity, the nature, and the timing of every test or trial you face so that you can bear it. And each test is an opportunity to trust Him more. For along with every trial, God has provided for you a way of escape that will bring you out of it victoriously. Wat 'n ongelooflike belofte vanoggend vir my en vir jou. Die Here wil langs jou inklim en hierdie saam met jou deurmaak. Hy los jou nie alleen nie. En nie vir een oomblik kan ek en jy dink dat ek en jy ons sonde of die goed wat ons vuis, die habits wat ons create in ons leven, wat ons wegvat van hom af, alleen hoef te vuis nie. Jakobus 1 vers 12 sê vir ons die volgende: gelukkig is die mens wat in versoeking standvastig, bly. As hy die toets deurstaan, sal hy as oorwinningsprys die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Nou, ek wil jou vanoggend of vandag aanmoedig. For the sake of kingdom. Maak seker, jy maak erns oor hierdie situasie. Want sien, daar is maniere wat die Satan net kom en hy kom steel. En ons weet, hy is daar om te steel, te verwoes en dood te maak. En hy gewoonte is, vat ons weg na 'n plek toe waar ons nie voluit kan leef wat die Here vir ons wil hê nie. So ek wil jou aanmoedig in jou groep. Daar is 9 punte of 9 stappe wat jy kan vat om deur hierdie goed te werk, om aan die ander kant as oorwinnaar uit te stap. En om te weet dat ons doen dit nie vanuit 'n plek uit van defeat nie. Ons begin by 'n plek van victory, want die Here het dit alreeds vir my en vir jou gegee. En ek wil vanoggend vir jou sê dat as jy vanoggend daar sit en jy voel I am defeated, hierdie goed is te veel in my lewe en dit oorheers my alles, dan wil ek vanoggend vir jou spesifiek bid, maar ek wil jou aanmoedig om, as jy nie by 'n groep betrokke is nie, werklik waar betrokke te raak by 'n groep. En as jy by 'n groep is, om jou hart te deel met die mense. Maar kom, ek bid vanoggend vir jou. Daar waar jy is met
jouw struggles, want ons, ek kan nie vir jou sê, ek het nie ook struggles nie. Elkeen van ons het dit. Maar elkeen van ons het ook een God en ons geloof in hom is sterker as enig iets wat ons kan vys. Kom ons bid saam. Heere, dank je dat ons kan weet dat ons vandag bij een plek kom waar ons weet, in U is ons sterker as wat ons self is, uit ons eie kracht probeer goed doen. Heere, en ek weet als mense, soos ek ook al in my leven, wat probeer het om hierdie versoekinge te weerstaan uit my eie kracht uit, om by plekke te kom waar ons sê, kom ons kry hierdie habits uit my leven uit, en ek probeer dit wegkry, maar het wil net nie weggaan nie, en as het terugkom, dan is het eindelijk net soveel erger en soveel sterker. Maar ek kom en ek kom sê, ek gee vir jou die wysheid, ek gee vir jou die kracht, ek gee vir jou die oorwinning. Nou moet jy begin om te stap en die discipline te hê. Heer, en ek wil kom bid dat ek in hierdie oomblik, deur die gees, net vir mense daai besef sal gee, dat hulle meer as oorwinnaars is, deur Christus wat vir ons die kracht gee. En dat ons kan opstaan in hierdie wereld, en dat dit wat Satan vir ons kom gooi, eintlik net ons tyd en ons perspektief mors. Dit vat ons focus weg van die af. En Heer, ek wil kom bid, dat ons focus, soos Paulus sing, al is daar een deuring in sy vlees, op U sal wees, en sal weet, o Vader, U gee vir ons elke liewe ding wat ons nodig het, om uit dit uit te kom, om dit te weerstaan, en dit te kan vernietig in ons leven. Ons loof U naam vir dit. Amen. Baie dankie Willem vir die woord, mag ons net nooit die woord hoor nie, maar mag ons ook dit toepas in ons leven. Nou, Willem het ook verwys na gewoontes vandag. En dit laat my dink aan Jesus het altyd die gewoonte gehad om saam met sy disippels te eet. En Jesus het eendag tydens die Pasgafees, wat die Jode eenmaal een jaar gehou het, het hy spesifieke ete vir sy disippels gereël. Met daai ete het hy 'n paar uitklarings en 'n paar verklarings kon maak, wat die bestemming van die mens vir ewig sou verander. Kom ons lees hier in Lukas 22 vers 14. Toe die uur kom, het hy aan tafel gegaan en die 12 apostels saam met hom. Nou die woordjie uur in Grieks is die woordjie hora wat beteken die einde van iets, die einde van 'n seisoen. En Jesus het die uitspraak kom maak by daai ete dat daar einde aan iets sou kom, maar die begin van iets nuuts. En so het hulle toe geëet, en ons lees hier in vers 19, daarom neem hy brood, en nadat hy het gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle, en sê, is my lichaam wat vir hulle gegee word, doen dit tot my gedagtenis. Vers 20, net so neem hy ook die beker na die maaltijd, en sê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort word. So Jesus het vir hulle kom sê, daar gaan 'n tyd wees, wat ek afreken, met sonde. Die mens sal nooit weer in gevangenskap wees nie, maar die mense sal vryheid beleef. Vryheid in terme van hulle skaamte en hulle oordeel en seer, wat sonde sal veroorsaak in hulle lewe. Mense sal nooit weer ver van God wees nie, maar as gevolg van die feit dat ek my lichaam wat verbrysel gaan word en my bloed wat gaan vloei, sal ek die pad oop maak na God die Vader, so mense sal altyd toegang tot God die Vader heen. Hulle sal nooit weer geskei word van die liefde van God nie. En ek sal met die vyand afreken. Daarom wil ons ook in die gewoonte kom om gereeld nagmaal saam te gebruik, want ons word dan herinner aan dit wat Jesus gedoen het aan die kruis. En soos jy vandag as familie die broodjie neem en die sappie drink, herinner jouself aan dit wat Jesus gedoen het aan die kruis. Die afgehandelde werk van hom. En mag jy vandag sy verlossing beleef, sy voorsiening en genesing in jou lewe. We are returning to the place we've always belonged. Right here. Back to the garden, lead me back to the moment I heard your voice, take me back to communion.
Ja, baie dankie dat jy vandag deel was van ons online belevenis. Dit was so lekker om saam met julle te kon tyd spandeer. Nou nooi gerus iemand in die week om volgende Sondag in te skakel en saam met jou te kyk. Die jongspan kan nou maar nader skuif, want dit is nou tyd vir Doxa Dayo Kids online. Hou gerus ons Facebookblad of webtuis te dop vir alle online bedieninge wat deur die week sal plaasvind. En onthou, kies om te leef in die vryheid van Christus. Want hy het ons waarlik vrygemaak. I'm living in your story.